Het jy al ooit gewonder hoe nywerhede harmonie tussen werkgewers en werkers handhaaf? Bedingingsrade is die onbesonge helde fasilitering van kollektiewe bedinging op sektorale en streeksvlakke. Hulle verseker billike arbeidspraktyke wat werkplekke meer billik maak vir almal wat betrokke is. Die primêre doel van 'n bedingingsraad is om kollektiewe bedinging tussen werkgewers en vakbonde op 'n sektorale of streeksvlak te fasiliteer. Die hooffunksies daarvan sluit in die onderhandeling en afdwinging van kollektiewe ooreenkomste, die voorkoming en oplossing van arbeidsgeskille, die vestiging en administrasie van geskilbeslegtingsmeganismes, en die bestuur van voordeelfondse soos pensioen, mediese hulp of opleidingsskemas vir werkers. Bedingingsrade speel ook 'n rol in die standaardisering van diensvoorwaardes in 'n bedryf wat arbeidsvrede en stabiliteit bevorder. Ten slotte vervul bedingingsrade 'n noodsaaklike funksie in die regulering van sektorspesifieke arbeidsverhoudinge deur ooreenkomste te onderhandel, geskille op te los en werknemersvoordele te bestuur. Dankie dat u by ons aangesluit het.